My naam is Storiman. Ek is 'n kabouter met 'n rooi broek, 'n groen baadjie en 'n pluim aan my hoed. Op hierdie kaset is daar 8 stories en 'n rympie uit my storiekas. Lekker lees en lekker luister. Die heldendaad van Racheltjie de Beer. Aan die voet van die Drakensberge, waar die winter spierwit en dodelik koud word, het die De Beers byna 100 jaar gelede in 'n eenvoudige hartbeeshuisie gaan woon. Die dogtertjie in die huis, Rachel, was net 12 jaar oud en tingerig gebou, maar haar flikse hande het vir niks verkeerd gestaan nie. Haar pa was nie 'n ryk boer nie. Hy het net 'n paar beeste, klompie skape en 'n bok of twee gehad. En Racheltjie moes hom van kleins af help om vee op te pas en aan te dryf, beeste in te span en koeie te melk. Toe die gesin nog net 'n paar weke lank op die plaas woon, steek 'n hewige storm een middag op. Die gesin het nog nie die geweld van die winter in die deel van die land ervaar nie, maar hulle is deeglik gewaarsku dat geen mens of dier sonder beschutting 'n nag in so 'n storm kan deurleef nie. Terwyl die wolke al donkerder en swaarder afsak aarde toe en die loeiende wind deur murg en been sny, begin Racheltjie se pa sy klompie vee bymekaar maak om hulle so gou moontlik in die beskutte kraal te kry. Die klein lammetjies word die huis ingedra, waar hulle beter teen die snerpende koue beskerm kan word. Die nag is amper op hulle en die sneeu val reeds so skerp naalde uit die swart lug. Net voordat Rachel se pa die kraalhek toemaak, besef hy dat 'n jong kalfie in die veld agtergebly het. Nou moet elkeen wat kan help soek. Terwyl haar ouers en hulle paar plaaswerkers die verste deel van die weiveld fynkam, soek Rachel en haar klein boetie, skaars 5 jaar oud, in die laagte naby die huis. Haar ma voel nie gerus oor die klein seentjie in hierdie stormweer nie, maar sy wil hom ook nie stoksiel alleen in die huis los nie. Laat hom dan eerder saam met Racheltjie gaan, dink sy. Hulle soek mos nie ver van die huis af nie en sal gou weer terug wees. Maar die storm word selfs erger as wat enig iemand gevrees het. Kort voor lank is dit vir die twee kinders onmoontlik om in die brullende wind koers te hou, terwyl die sneeu die veld om hulle in 'n onherkenbare wit kombers verander. Geleidelik dring die besef tot Rachel deur dat hulle verdwaal het. Toe haar boetie huilend kla dat hy nie meer verder kan stap nie, tel sy hom op. Toe maar, troos sy, ons is sommer nou weer in ons warm huisie. Maar dit word nagdonker. Die minute sleep verby en Rachel word wanhopig. Haar boetie is aan die verkluim. Sy moet hom red. Aan haar eie ysige lyf dink sy skaars toe sy haar baadjie uittrek en dit vir hom aantrek. Met die seentjie in haar arms strompel sy 'n paar tree verder totdat hy weer begin huil. Toe trek sy ook haar rok vir hom aan en bind haar kappie styf om sy gesig vas. Nog 'n paar tree, toe gee sy ook haar onderrok vir hom. Al wat sy aanhou is haar dun onderhempie. Eindelik sien sy iets wat 'n sprankie hoop in haar laat opvlam. Miskien kan sy tog nog haar boetie red. Voor 'n groot muurshoop val sy neer en onder die sneeu vind sy 'n klip waarmee sy die muurshoop begin uithol. Haar arms is lam, haar hande morsdood van die koue, maar sy hou aan. Al stadiger grawe sy totdat die gat eindelik groot genoeg is dat haar boetie daarin kan pas. In die verskriklikste pyn trek sy haar onderhempie ook vir hom aan, pas haar skoene aan sy voete en gaan lê heeltemal kaal in die ondraagbare koue voor die muurshoopgat om die wind in die sneeu met haar eie lyf van haar boetie af te keer. Intussen het haar ouers ophou soek na die kalfie. Al wat nou saak maak is om die twee kinders te vind. Die ganse nag deur soek almal op die plaas wanhopig na Rachel en haar boetie. Met groot komberse en lanterns by hulle, roep, skree en skiet hulle, maar die kinders is nêrens te vind nie. Met rooi dag begin die storm bedaar. En in die eerste lig van die oggend kom een van die helpers op die uitgeholde muurshoop af. Hy roep die ander nader. Hier tref hulle vir Rageltjie aan. Sy's dood. Haar kaal lyfie is net so wit van die sneeu soos die veld rondom haar. In die muurshoopgat lê die seuntjie opgekrul. Hy is styf verkluim, maar hy lewe nog, danksy Rachel se heldedaad. So het Rageltjie de Beer haar eie lewe gegee om haar boetie aan die lewe te hou. Daarom leef haar naam steeds voort as een van die grootste heldinne in die Suid-Afrikaanse geskiedenis. Die leeu en die pou. Daar was eendag 'n leeu en 'n pou wat baie groot vriende was. Dit was hulle gewoonte om mekaar elke warm, sonnige middag in 'n oopte in die woud te ontmoet en hul kos saam te eet. Op 'n dag, terwyl die leeu aan 'n tamaai stuk vleis smil, sien hy dat die pou aan die grond krap en pruimpitte begrawe. Daar is tog seker beter maniere om die tyd te verdryf, sê hy lui. Die pou is 'n trotse voël wat hom verbeel hy weet alles. Hoe kan jy so onnoosel wees? Vra hy ongeduldig. Jy is seker die enigste dier in die woud wat nie weet waarom mens pruimpitte plant nie. Bome groei uit hierdie pitte en verskaf heerlike, sappige pruime. Die leeu voel gekrenk dat sy vriend hom onnoosel kan noem. Ek sal hom wys dat ek net so slim soos hy is, dink hy. En hy begrawe sorgvuldig die bene wat na sy maaltyd oorbly. Toe die twee vriende 'n paar weke later weer op dieselfde plek ontmoet, is die pou tog te ingenome met homself. Want die pruimpitte het ontkiem en begin opkom. En toe hy sien hoe die leeu in die grond krap, angstig op soek na 'n been wat begin groei het, lag hy hom uit. Ja, jy is nog onnoseler as wat ek gedink het, sê hy. Almal weet dat jy nie bene kan laat groei deur hulle in die grond te begrawe nie. Die tyd gaan verby. En toe die twee vriende op 'n dag weer hier ontmoet, hang die pruimbome swaar van die vrugte. Die pou straal van trots, maar die leeu lyk bra bek af. Hy het die hele dag lank nog niks gekry om te eet nie en moet nou honger bly, terwyl sy vriend aan die soet perspruime smul. Tog jammer, jy's nie so slim soos ek nie, sê die pou hoogmoedig. Ek sal altyd genoeg hê om te eet, terwyl jy dikwels honger sal ly. Maar die pou moes geweet het dat hoogmoed altyd tot 'n val gebring word. Die leeu het nou net mooi genoeg van sy vriend se vermakerige trots gehad. Hy gee net een sprong en een hap. Toe is dit klaar met pou se kind. Kobolino die kombuiskat. Een donker nag draf Kobolino deur 'n eensame bos. Skielik sien hy voor hom 'n ou houtkapper met 'n swaar vrag hout. Die katjie is baie eensaam. Hy is maar te bly om iemand te sien. Geluidloos draf hy agter die houtkapper aan tot hulle by 'n kothuisie kom. Eers toe die ou man sy vrag hout neergooi, sien hy die katjie. Nou ja, waar kom jy vandaan? Vra hy. Miskien is jy honger. Wil jy graag 'n pieringkie melk in my kombuis kom drink? Met die woorde maak hy die deur van sy kothuis oop. Tot Kobolino se verbasing sien hy voor hom in die kombuis iemand staan wat hy ken. Dit is Rosabel, die dame Maria se diensmeisie. Sy is die houtkapper se kleindogter. Rosabel, wat maak jy hier? Skree die ou man. Hoekom is jy nie by jou nooi in die toring nie? Voor sy kan antwoord, sien die meisie Kobolino in die deur staan. Oh, stuur hom weg! Gil sy. Stuur hom weg. Hy's 'n heksekat. Hy het die toring laat instort en die draak wakker gemaak. Jag hom weg, oupa. Maar die houtkapper tel Gobbolino op en praat saggies met hom. Is dit waar? Is jy 'n heksekat? Gobbolino gee 'n lang, treurige miau. Die ou man kan nie glo dat so 'n pragtige katjie werklik boos kan wees nie. Hy weier om Gobbolino weg te jaag. En hoewel Rosabel aanvanklik verseg om iets met Gobbolino te doen te hê, begin sy na 'n paar dae van hom hou. Elke oggend lê Gobbolino gerieflik op 'n stoel terwyl Rosabel die skottelgoed was en kos kook. En elke aand vra sy haar oupa vir geld om 'n nuwe rok te koop. Sy pleit so mooi dat hy haar uiteindelik 'n silwer munt gee. Nou wag Rosabel net dat die smousvrou daar moet aankom. 'n Paar dae later klop die smousvrou aan die deur. "Kom in, tannie," sê Rosabel. "Maak jou by my vuur warm, drink 'n koppie tee en wys my wat jy te koop het." Die ou vrou maak haar eseltjie buite die kothuisdeur vas en lag. Toe hy haar hoor lag, spits Gobbolino sy ore en kyk stip na haar. Net hekse lag so. En net hekse het sulke lang, krom neuse, dink hy. Die ou vrou wys vir Rosabel haar sy en satijn. Die meisie kies 'n rol goudkleurige stof wat in die sonlig glinster. Dis genoeg vir 'n rok," sê Rosabel. "Wat kos dit, tannie?" 2 silwermunte, sê die heks. "Maar ek het net een." "Wat? Dink jy jy gaan dit weggee?" En die heks begin haar goed inpak. "Wag eers, kan ons nie liewer ruil nie?" vra die meisie. "Ek kan vir tannie my silwermunt en een van die koeke gee. Of my sy bedsprei. Of ons koekoekhorlosie." Lag die ou vrou. "Ek eet bessies uit die veld en slaap in slote. Moenie vir my koeke of bedspreie of horlosies aanbied nie. Maar daar is een ding wat ek wil hê, my kind. Gee my daardie mooi katjie en die silwermunt en jy kry die satijn." "Maar die kat behoort aan my oupa," sê Rosabel. "Hy sal my nooit vergeef as ek Gobbolino weggee nie." "Nou ja, dink daaroor. Ek bly nog 3 dae in die houthut op die soem van die woud." Die volgende 2 dae is Rosabel baie uit haar humeur. Toe verander sy skielik. Sy skink vir Gobbolino 'n piering vol room en fluister: "Liewe Gobbolino, kyk hier. Dis my beste fluweelsakkie. Sal dit nie vir jou 'n lekker bed maak nie?" Hoe gaaf, dink Gobbolino. Ek was heeltemal verkeerd om te dink sy's naar. En hy spring dadelik in die sakkie. Toe hy eers in is, trek Rosabel die lyntjie styf. Gobbolino kan nie uit nie. "Haha, nou het ek my goue rok. Ek sal vir oupa sê jy het weggeloop." En sy stap vinnig met die fluweelsakkie deur die woud. By die houthut is die ou vrou net aan die inpak. "Haha," kekkel sy. "Ek het geweet jy sal kom." Sy neem die sak en hang dit aan die esel se saal. Toe gee sy vir Rosabel die goue satijn in ruil vir Gobbolino en die silwermunt. Weke lank reis sy en Gobbolino deur 'n aaklige heksewêreld waar die son nooit skyn nie. Toe besoek die smousvrou 'n vriendin wat in 'n spelonk hoog teen die berg woon. By die bek van die spelonk sit 'n jong swart kat met grasgroen oë. Dit is Gobbolino se tweelingsuster, Pikgetina. Die katjies is baie bly om mekaar te sien. Saam drink hulle 'n bakkie sop wat in die heksepot gebrou is. En Pikgetina wys vir Gobbolino al die heksestreke wat sy geleer het. Sy laat vreemde musiek uit die pot kom. Klein pink varkies sweef deur die spelonk. Sy maak die heks onsigbaar en verander Gobbolino 'n paar oomblikke lank in 'n knalrooi kat. Kom, wys nou vir ons jou kunsies, Gobbolino. Ah, hy kan glad niks doen nie, sê die ou smuisvrou minagtend. 'n Paar vonkies. Hy raak so bietjie weg, hier en daar 'n ou kunsie, maar hy weier om iets te doen wat sleg is. Dis waar, sê Gobbolino. Ek wou nooit 'n heksekat wees nie. Heksekatte is sleg, sleg, sleg. En heksestreke is so wreed. Klein ellendeling, gil die heks. Wreed? Watter woord is dit vir 'n heksekat? Sy gryp hom by die kraag en slinger hom in haar heksepot. Hy sink, kom weer na die oppervlak, hyg na asem. En al die towerkuns wat hom 'n heksekat gemaak het, word in die heksebrousel afgespoel. Spring agter my op, Boetie, sê Pikgetina en klim op 'n besemstok. Gobbolino spartel uit die pot en klim op die besem. Zoem, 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 trek dit al hoër in die lug, ver, ver bo die Blitsberg. O, oh, baie, baie dankie dat jy my gered het, Pikgetina, snik Gobbolino. Baie dankie. Niks te danke nie, sê Pikgetina. Jy's tog darm my broer. Maar jy het die hele familie in die skande gesteek en ek wil jou nooit weer sien nie. Ek gaan jou nou laat val. Dis tyd vir my om huis toe te gaan. 'n Oomblik later skree sy: "Spring!" en stamp Gobbolino met haar poot van die besem af. Af, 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 trek hy en plons in 'n koue rivier. O, oh, ek verdrink, roep hy. Toe hy kort tevore nog 'n heksekat was, het hy soos 'n vis geswem. Maar nou moet hy spartel om sy lewe te red. Gelukkig speel 'n klompie kinders op die wal. Kyk, kyk, roep hulle. 'n Kykie, gou, gou haal hom uit. Die seuns breek 'n tak af en vis Gobbolino druipnat uit. Oh, roep hulle. Dis Gobbolino, die kykie wat ons die ander dag ook gered het. Kan jy nog altyd vonke uit jou neus blaas? Kan jy nog onsigbaar raak? Gobbolino skud sy kop bedroef, maar die kinders druk hom liefdevol teen hulle vas en neem hom huis toe. Kyk, wat kry ons in die rivier, sê hulle vir hul pa. Die heksekat het teruggekom. Hy sou verdrink het as ons hom nie gered het nie. Heksekatte swem, hulle verdrink nie, sê die boer. Toe neem hy Gobbolino by hulle en bekyk hom baie sorgvuldig. Dis nie 'n heksekat nie, sê hy. Dis 'n doodgewone kombuiskat. Kan ons hom dan maar hou? O ja, waarom nie? Een vir een gaan die verheugde kinders slaap. Die boer se vrou gee vir Gobbolino 'n piering vol room. Toe spring hy op haar skoot en sluimer in. Eindelik, na so baie vreemde avonture, het Gobbolino geluk gevind. Hy het 'n huis waar hy van plan is om vir altyd te bly. Hy is Gobbolino, die kombuiskat. Sonde met die bure. Oom Karel woon in 'n skakelhuis tussen die hotel en die stasie. Oom Karel is 'n man wat homself baie jammer kry. Sy lewe is moeilik, want aan een kant van hom woon 'n man wat motorfietsse regmaak en aan die ander kant woon 'n dame wat musieklesse gee. Elke oggend wek die motorwerktuigkundige se gehamer en gekap en die brullende motore van sy motorfiets hom. Dit voel asof die lawaai sy huis gaan breek. Dan, in die middag, daag die eerste leerlinge by die musiekjuffrou se huis op. Viole begin skree. Klaviere begin dreun, trompette begin huil, 'n fluit i i i. Vir hom Karel in die middelste huis voel dit asof al sy vensters gaan versplinter. Oom Karel probeer alles. Oorpluisies, oorskerms, 'n kussing op sy kop. Een keer sluit hy homself glad in 'n kas toe. Maar die motore bulder en die musiek klingel tot hy hom verbeel sy kop gaan bars. So kan dit nie aangaan nie, dink hy een oggend. Maar hy kan homself nie oordink nie. Toe skreeu hy dit maar. So kan dit nie aangaan nie. Eers stap hy na die motorfietsman se huis en bied hom 'n vuisvol geld aan as hy net sy huis sal verkoop en trek. Dis jy sê, oom, sê die motorfietsman, wat nog nooit so baie geld in sy olierige hande gehou het nie. Ek trek môre. Toe gaan hom Karel na sy buurvrou, die musiekjuffrou, en bied haar al die geld wat hy oor het aan as hy net sal trek. Maar natuurlik, oom Karel, sê die juffrou. Sy het nog nooit in haar lewe soveel geld gesien nie. Ek trek môre. Oom Karel gaan gelukkig en tevrede huis toe. Hy sit pluisies in sy ore en trek die kussing oor sy kop. Dankie, Vader, dink hy. Dis die laaste keer. Die volgende oggend is hy so ingenome dat hy die onderwyseres gaan help pak. Ek hoop u het 'n lekker plek gekry om te woon, sê hy toe hy haar die klavier by die trappe help opdra. O ja, dankie. Ek was eintlik baie gelukkig. Ek het ontdek dat die motorfietsman hier langsaan ook 'n ander woonplek soek. Nou gaan ek by sy huis intrek en hy in myne. Die prinses en die ertjie. Lank gelede het daar in 'n verre land 'n jong prins gewoon. Hy was 'n ongelukkige prins, want hy kon geen ware prinses vind om mee te trou nie. Ag, sê die koningin, jy's glad te kieskeurig. Ek het jou al aan die mooiste, die slimste, die bekoorlikste prinsesse van hier, daar en oral bekend gestel, maar jy is nooit tevrede nie. Ek is baie dankbaar, moeder, antwoord die prins. Maar 'n ware prinses het ek nog nie ontmoet nie. Tog, ek is seker ek sal haar eendag vind. En dit is ook hoe hy in sy hart voel. Hy gaan nooit ophou soek nie. Ek het al so baie meisies ontmoet wat hulself prinsesse noem, dink hy. Die hele wêreld noem hulle prinsesse. Party is baie mooi, party baie slim, party werklik bekoorlik. Maar my prinses moet al daardie dinge wees en meer. 'n Hele jaar lank seil die prins om die wêreld om sy volmaakte bruid te soek. Hy besoek paleise in Persië en Peru, kastele in China en Spanje, maar nêrens vind hy die gesig wat hy soek nie. Toe hy na sy eie land terugkeer, is die laaste somerdae net verby. Die koue, grys winter het begin. Kort na sy terugkeer is daar een aand 'n verskriklike storm. Die weerlig flits, die donder weer rammel, 'n ysige wind kruip deur elke skreefie in die paleis. Die prins het gaan slaap om warm te bly. Die koning en koningin sit onder by die vuur. Die ou koning bibber. Hy trek sy stoel nader aan die groot kaggel. Oh, ek is daarom bly ek kan vanaand hier sit, sê hy. Die arme mense wat in so 'n storm buite is. Niemand met 'n greintjie verstand in sy kop sal dit in so 'n aaklige nag buite waag nie, antwoord die koningin. Haar woorde is nog nie koud nie, toe albei iemand aan die deur hoor klop. Daar kom dit weer. Die keer harder. Die koning stap na die voordeur. Hy skuif die grendels terug en swaai die swaar deur met moeite oop. 'n Bitter wind waai by die voorportaal in en 'n weerligstraal verlig die twee mense wat daar staan. Brrr, bibber die koning. Toe sê hy: O, goeie genugtig wees jy, my arme meisiekind. Daar in die reën en koue wind staan 'n pragtige jong meisie. Haar deftige kleed is sopnat en haar mooi skoentjies vol modder. Haar lang goue hare hang in klamp krulle om haar skouers. Ek is 'n prinses, klappertand die vreemdeling. Ja, juffrou, natuurlik is jy, glimlag die koning. Nou ja, kom in. Maar ek moet sê, gewoonlik kom prinsesse in groot koets hier aan. Presies, dink die koningin. Ek sal gou agterkom of sy regtig 'n prinses is. Terwyl die jong vreemdeling haar voor die vuur verwarm en 'n lekker ete wegsit, spring die koningin en haar diensmeisies in een van die groot slaapkamers aan die werk. Eers haal hulle die spreie van die groot dubbelbed af. Toe sit die koningin 'n droë ertjie op die matras. Daarna stapel hulle nog 20 groot matrasse, een vir een, bo op die klein harde ertjie. Daar is matrasse van elke kleur in die reënboog en elkeen is heeltemal dik genoeg vir 'n gewone mens om gerieflik op te slaap. Nou ja, sê die koningin. Nou sal ons gou genoeg agterkom of sy 'n regte prinses is. En sy stap by die trappe af. Ek het vir jou 'n bed laat berei, sê sy vir die pragtige vreemdeling. Ek is seker jy sal lekker slaap. Die meisie stap boontoe, trek 'n nagrok aan en klim by 'n lang leer op om bo op haar vreemde bed te kom. Daardie nag gaan die storm lê. Die koningin glimlag toe die besoeker die volgende oggend afkom. Het jy goed geslaap, juffrou? Vra sy toe die meisie kom sit. Dit spyt my, maar ek kon glad nie slaap nie, antwoord die vreemdeling. Ek weet dit klink baie onbeskof, maar ek het heel nag rondgerol. Maar dit is onmoontlik, sê die koning. Jou bed was die beste in die paleis. Die meisie bloos. Sy is bang om ondankbaar te klink. Ek is jammer, maar ek het regtig gevoel asof ek op 'n klip lê en vanoggend is ek pimpel en pers. Die koningin kan skaars glo wat sy hoor. Dan is jy werklik 'n prinses, roep sy uit. Net 'n koningskind kan so 'n fyn gevoelige vel hê. Net 'n ware prinses kan 'n droë ertjie deur 21 matrasse voel. En dit was presies wat die prins gedink het. Toe hy by die ontbytkamer inkom, kyk hy net eenmaal na die pragtige meisie. En dadelik weet hy dat sy die een is van wie hy gedroom het. Hy hoef nie aan haar bekend gestel te word nie. Hy het geen ertjiekorrel of 21 matrasse nodig om dit te bewys nie. Sy hart deel hom dadelik mee dat hy sy ware prinses gevind het. Die koning kondig 'n vakansiedag vir almal in die land aan, want almal moet die prins en prinses se bruilof kan vier. Na die troue het die prins gesorg dat die ertjie in 'n glaskas op die stadsplein opgestel word, sodat almal daarna kon kyk. En dis waar dit vandag nog is, om die mense te herinner aan sy een en enigste liefde, die ware prinses. Die muur en die springkaan. Op 'n heerlike somerdag sit 'n springkaan sorgeloos op 'n grassprietjie in die son. Dit is so 'n pragtige tyd van die jaar, dink hy. Dat 'n mens nie kan verstaan waarom almal werk nie. Hulle behoort my voorbeeld te volg en die lewe te geniet. Dolgelukkig begin hy van een grassprietjie na 'n ander spring. Hy spring dwars oor 'n klein swart muurtjie wat 'n koringaar na haar nes sleep. Hoekom werk jy so hard? Roep die springkaan. Kom, geniet die pragtige dag. Die muur kyk met 'n sug op. Ek dink vooruit, sê sy. En dit is wat jy ook behoort te doen. As jy nie nou begin kos wegsit nie, sal jy in die winter niks te eet hê nie. Maar die springkaan lag. Dink aan vandag, roep hy uit en hop verder. 'n Paar maande later sleep die springkaan homself een oggend oor die bevrore grond voort. Hy is so koud en honger dat hy skaars kan beweeg. By die mure se huis sien hy deur 'n venster hoe hulle aan 'n hele tafel vol koringkorrels sit en smil. Ag, gee tog vir my van julle kos, pleit hy. Julle het so baie en ek het niks. Ek ken jou, roep een van die mure. Jy het gelag toe ek jou gesê het jy moet vooruit dink. Dink aan vandag, het jy geantwoord. Wel, nou kan jy jou eie kos gaan soek. En die muur keer haar rug op die springkaan en eet verder. 24 muise. 24 muise seil op die wit en blou. En o, hul skip is tjok en blok vol lekker goed vir jou. Daar is lekkers op die dekke, appels gepak in hout. Die seile is van sy gemaak en die maste is van goud. Die 24 muisies wat rondstap op die dek, doen allerhande werkies en dra kettings om hul nek. Die muisies is matrose en 'n eend is die kaptein. Hy kyk eers hoe die wind gaan waai en sê toe, nee, dis fyn. Die Tamai groot harige bogman. Lang gelede was daar 'n boer met die naam Johan. Hy het 'n stuk grond spotgoedkoop gekoop. Ek wonder hoekom is dit so goedkoop, sê sy vrou Betty. Dink jy alles is pluis? Natuurlik is dit, antwoord Johan. Dis goeie grond en om te dink dis myne, net myne. Myne bedoel jy? Johan en Betty draai om. Net 'n paar tree van hulle af staan 'n taai groot harige bogman. Sy oë is bloedbelope en sy neus so rooi en rond soos 'n beet. Lang vleesige ore steek deur sy hare wat soos ystervarkpenne ooreind staan. Sy baard is vuil en gekoek. Die bogman se klere is in flarde en sy broek word met 'n ou stuk tou opgehou. Sy harige knieë en elmboë steek deur die skeure en gate van sy broek. Hy het die langste arms wat jy nog ooit gesien het en vuiste so groot soos rape. Trap van my grond af, gil hy en hy swaai sy arm soos 'n windmeul. Jou grond? Vra Johan. Dis wat ek gesê het. My grond en my bogman pa se grond voor hom en sy pa se voor hom. Jy maak seker 'n grap, sê Johan. Ek het goeie geld vir hierdie grond betaal en die koopbrief geteken. Gee net pad, skree die bogman. Ek was eerste hier en hy begin hop van woede. Wel, ek is nou hier, sê Johan, en dit behoort aan my. Hulle steek hulle kenne uit en begluur mekaar woedend. Maar die een wyk 'n duim nie. Toe sê Betty, miskien het ek die oplossing. Jy plant die saad, Johan, en die bogman maai dit. Dan deel ons almal in die oes. Goed, sê die bogman. Johan kan nie insien hoekom hy al die werk moet doen en dan die helfte van sy oes moet weggee nie. Maar Betty beduie hom om stil te bly. So, watter helfte van die oes wil jy hê, bogman? Die boonste of die onderste? Jy, wat? Wil jy hê wat bo die grond of wat onder die grond groei? Die een of die ander? Gou, besluit nou. O, ek sal die boonste deel neem, Giggel die bogman. Julle kan die wortels hou. Toe skud Johan en die bogman hande oor die ooreenkoms. Gaaf, sê Betty toe sy en Johan huis toe stap. Al wat jy nou doen, is om aardappels te plant. Johan ploeg sy grond en plant aardappels. Hy trek die onkruid uit en hou die vet groen plante dop soos hulle opkom. Toe die oestyd aanbreek, daag die tamai grootharige bogman op en eis sy deel van die oes. Daar, sê Johan, die boonste deel is alles joune. Pragtige aardappelplante, net reg om te... Wel, ek is seker jy sal 'n nut vir hulle vind, Jou klein wurm, brul die bogman. jou miserabele bedrieger. Dis nie reg nie. Wag, ek. 'n Ooreenkoms is 'n ooreenkoms, bogman. Neem nou die aardappeltoppe en los ons uit. Die bogman kook van woede. Ek sal jou terugbetaal. Wat wil jy volgende jaar hê? Die boonste of die onderste? Vra Betty. Die onderste natuurlik. Julle kan volgende keer die toppe hou. En die bogman stommel weg. Oh, wat doen ons nou? Vra Johan. Plant rog, my skat. Laat die bogman met die rogwortels doen wat hy kan. Nadat Johan al sy aardappels uitgegrawe het, ploeg hy dus sy grond en saai rogsaad. Hy eg die land en maak dit nat. En toe die lente kom, verskyn jong groen loetjies. Teen maaityd, toe die bogman aankom vir sy deel van die oes, lyk die land soos 'n goue tapijt. Daar is dit, sê Johan. Ek kry die boonste deel en jy die wortels. Die bogman skreeu van woede. Jy het my weer verkil, jou klein twak. Weg, ek. Kom, sê Johan. 'n Ooreenkoms is 'n ooreenkoms. Nou goed, boertjie. Jy wen hierdie keer nog. Maar volgende jaar deel ons die boonste deel van die oes. En jy gaan koring plant. Wanneer die oestyd kom, maai ons dit albei. Jy begin aan die noorde kant van die land oes en ek aan die suidekant. Ons hou wat ons afsny. Johan kyk na die bogman se lang arms en besef hy sal die koring baie vinniger kan afsny. Nee, sê Johan. Dis of dit of 'n geveg tot die dood. Grom die bogman en hy swaai sy harige arms bo sy kop en stamp sy groot voete. Wat 'n verskriklike gesig, lag Johan. Asseblief, moenie dat ons baklei nie. Ek wil nie 'n bogman seermaak nie. Hulle gee mekaar die hand en die bogman gaan giggelend weg. Johan vertel Betty van die ooreenkoms. Hy het sulke sterk arms. Hy sal 10 keer meer koring as ek sny. Ek vrees hy het die keer gewen. Betty dink 'n oomblik na. Sê nou party halms is taaier as die ander, sê sy. Dan sal een sekel baie gouer stomp word. En sy vertel hom haar plan. Ja, dis hom, sê Johan. Ek is bly die bogman het nie so 'n slim vrou soos ek nie. Johan ploeg die land en saai die koring. Die koring groei hoog en lyk soos goud. Net voor dorstyd koop hy dun ysterstawe en sluip in die middel van die nag na bogman se deel van die land. Hy steek die stawe tussen die koring in die grond. Toe oesdag aanbreek, kom die tamaai grootharige bogman daar aan. In elke enorme hand het hy 'n sekel. Johan begin die koring van die bokant van die land sny en die bogman van die ander kant. Johan swaai sy enkele sekel met kragtige hale en die goue koring val rondom hom. Maar die bogman sny en hak en sweet en toe hou hy op. Sy sekels is stomp en vol skare. Die onkruid tussen die koring lyk aan hierdie kant baie taai, skree hy. Geen probleme hier nie, roep Johan. Die bogman is te onnosel om die ysterstawe te gewaar. Hy maak toe maar die twee sekels skerp en hou aan om die koring te kap. Eindelik hou hy op en vee sy voorkop af. Dit put my uit om hierdie onkruid te sny. Regtig? Sê Johan. Dis snaaks. Ek voel so vars soos 'n bries. Die bogman probeer weer. Hy swaai sy sekel in alle rigtings, maar met elke swaai word hulle stomper. Eindelik gooi hy hulle woedend neer. Jy kan jou nuttelose grond hou, skreeu hy vir Johan. Dit veroorsaak meer probleme as wat dit werd is. Hy stommel weg, klim oor 'n heining en verdwyn ver aan die pad af. En niemand het die te groot harige bogman ooit weer gesien nie. Narana se vreemde reis. Eendag was daar 'n vrou, Narana, wat in Lapland gewoon het. Op 'n dag het sy by haar susters in die heuwels gaan kuier. Maar sy kon nie te lank bly nie en op 'n bitterkoue, maar sonnige dag het sy na haar eie dorpie begin terugstap. Met sneeuskoene aan haar voete is dit vir Narana heeltemal maklik om oor die sagte sneeu te loop. Maar skielik verander die weer. Die wind waai al harder en laat die sneeu opstuif en die arme Narana kan skaars sien waar sy loop. Spoedig woed 'n storm en die wind is so sterk dat dit haar omstamp. Die tierende wind rol haar om en om oor die sneeu totdat sy uiteindelik tot stilstand kom tussen twee voorwerpe wat vir haar soos groot boomstamme lyk. Eindelik gaan die wind lê. Die lug word weer blou. Maar Narana het geen idee waar sy is nie. Voor haar lê vier krom rande soos die vingers van 'n reusehand. Oral groei spitsbruin bossies. Toe die aand daal, bereik sy die top van die hoogste rand en kry 'n holte waar sy teen die wind kan skuil. Moeg en miserabel krul sy haar op en raak aan die slaap. Die volgende môre stap Narana by die rand af. Aan die een kant is dit oortrek van bossies. Aan die ander het die heuwel enorme blou strepe soos ondergrondse riviere. Sy gly tussen hulle af en begin teen die ander kant opklim. Urelank loop sy. Af en toe hoor sy borrelende, gorrelende geluide onder haar voete. Wat 'n vreemde plek, dink sy. Ek was nog nooit tevore op so 'n plek nie. Ek wonder waar ek is. Toe kom sy op 'n uitgestrekte hoogland en in die verte sien sy 'n digte swart woud. Narana strompel daarheen aan, maar voor sy daar kan kom is dit alweer donker en sy kry 'n groot bos waarin sy kan oornag. Narana word moeg en baie honger wakker. Sy eet 'n handvol sneeu maar dors te les, maar sy het al haar kos in die storm verloor. Pas het sy na die groot swart woud voor haar begin stap, toe sy die grond onder haar voete voel pols en beweeg. Bom, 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 klop die grond. O, dis 'n aardbewing, dink sy. Die grond sal oopgaan en my insluk. Skielik hoor sy 'n geweldige geluid soos roffelende donderweer. Wie is jy en wat maak jy hier waar niemand ooit kom nie? Eers kan Narana niks sê nie. Sy kyk oral om haar rond, maar sien niemand nie. Ek is Narana, sê sy uiteindelik met 'n stem wat bewe van vrees. Ek was op pad huis toe en het in die storm verdwaal. Wie is jy? Wat is jy? 'n Berggees? Nee, ek is 'n reus, rammel die stem en weer skud die aarde. My naam is Knak. Ek slaap alleen hier op die groot vlakte sodat ek my kan uitrek sonder om die dorpies of die bome te vermorsel. Ai, maar waar is jy? Vra Narana en kyk weer om haar rond. Ek is onder jou, Narana. Jy klim al 2 dae oor my. Jy het op my linkerhand begin en nou is jy bo my hart. Jy kan dit seker voel. Ja, ek kan. O, ek hoop tog ek het jou nie seer gemaak nie. Weer skud die aarde, hierdie keer nog harder, en Narana val hals oor kop oor die grond, terwyl die reuse gelag kilometers ver oor die vlakte weer klink. Nee, kleintjie, jy het my nie seer gemaak nie. Nie eens gekielie nie. 'n Trop rendiere kan lastig wees, maar een mens is niks. Die reus gee 'n laggie en weer tuimel na Rana in die sneeu. Ek het jou die eerste maal gesien toe jy tussen my duim en vinger aan die slaap geraak het. Toe het jy oor my hand geklouter, oor my pols, by my arm op en tot op my maag. Die bos wat jy voor jou sien is my baard. Maar ek kan jou nie meer sien sonder om my kop op te lig en by my neus af te kyk nie. Kan jy op my gesig kom klim? Narana moet lank sukkel om op Kinnak se gesig te kom. Sy baard is so dig dat sy liewer 'n ompad vat. Sy klim teen sy nek op en beland by sy oor. Klim maar liewer op my neus. Ek wil jou nie per ongeluk insluk nie. Narana vra die reus of hy nie kan fluister nie, want sy vind sy stem vreesaanjaend. Toe hy weer praat, val sy om. Maar selfs van sy neus af moet sy nog steeds skree. Ek sal nou moet gaan, Kinnak, sê sy. Ek is 2 dae laat en my man en kinders sal baie bekommerd wees. Nou ja, as jy moet. Maar ek sal jou mis, Narana. Dit word partykeer baie eensaam hier op die vlakte. Nou ja, as jy weg is, sal ek my ten minste kan uitrek en omrol. Ek lê al doodstil van dat ek jou die eerste maal opgemerk het. Ek was bang ek vermorsel jou. O, dankie, Kinnak. Dis baie vriendelik, sê Narana. Maar waar is ek? Dit maak nie werklik saak nie. Waar woon jy? Die dorpie Tivnu by die see. Dis nie ver nie. Ek kan jou daarheen blaas. Wat bedoel jy? Vra Narana. Klim op my onderlip en sit met jou rug na my. Narana doen dit. Ver onder haar begin die aarde opstyg, soos Kinnak diep asemhaal. Toe blaas sy uit. Sy trek deur die lug, sy draai en wentel soos 'n veertjie in 'n warrelwind. 'n Paar sekondes later beland sy in diep sneeu. Sy staan op, borsel die los sneeu van haar af en daar, net 'n kort entjie verder, lê die dorpie Tivnu. Toe Narana opgewek na die huise begin loop, verbeel sy haar dat sy 'n dowwe geroffel in die verte hoor, soos die gerammel van donderweer. Dit klink byna soos 'n reus wat lag. Hier is Storieman weer. Volgende keer bring ek julle nog 6 mooi stories uit my storiekas. Hulle is Ou Meneer Springer, Die Rammetjies Rof, Die Sneeukoningin, Spookie van Boosgelegen, Die Vos en die Kraai, Timmertak se nuwe hoed. Moet hulle nie misloop nie. Totsiens, 'n mooi bly.